Goeiemiddag, dis Konrad Kok hierso van G2G Services. Julle ken ons waarskynlik al reeds in die area. Ons is 'n plaaslike besigheid wat dienste lewer soos boomsny, trimmingwerk, instandhouding en opknappingswerk by huise, geboue, fabrieke en enige basies eiendomme waar ons werk kry. Ek wil net eers dankie sê vir die ondersteuning vir die laaste 2 jaar waar ons die besigheid gebou het van net myself na waar ons nou omtrent al 7 ouens is in die span wat daagliks werk, 2 of 3 spanne op 'n slag by verskeie geboue en huise. En die terugvoer wat ons ontvang het sover is uitstekend en ek is baie dankbaar vir die span wat ek het rondom my. Die ouens is absoluut uitstekend met hulle vaardighede en ek kan hulle regtig vertrou en aanbeveel vir enige huis waar daar werk nodig is. Indien julle nie van ons weet nie, gaan kyk gerus op ons Facebook en Instagram bladsye, Google reviews. Ons doen enigiets in terme van geboue, so kyk van 'n geheel na 'n gebou, van buite na die bome, die dakke, die plaveisselwerk, die verfwerk, enigiets soos dit. Verskaf ons daardie diens. En al wat ek wil kom sê vandag is, ek sal baie waardeer as julle sal ons oorweeg vir binnewerk ook. G2G Services is nou nog nie so bekend vir binnewerk nie, maar ek kan julle wel sê dat ons nou 'n hele paar binneprojekte gedoen het. Onder andere teelwerk waar ons 'n hele huis se matte uitgehaal het en geteel het, as ook binne in die huis om mooi te maak in terme van plafonne vervang, konnies oordoen, binne verf natuurlik en so voorts. Die tipe werk wat ons maar binne wil laat doen. En nou met die natte tyd wat voor lê, sal ek natuurlik baie waardeer indien enige binnewerk wat julle wil laat doen, julle vir G2G geleentheid sal gee om te kwoteer op die werk en julle sal verbaas wees wat se tipe goeie diens ons kan verskaf vir julle. Ja, baie dankie weer eens vir die ondersteuning oor die laaste tyd in die plaaslike area.